Goedemorgen Zuid-Afrika, welkom hier zo. Ons is op ons sitbank vandaag en ek gaan so klein segmente saam met julle doen. A little small exercises and we're going to start with biceps. So what I want you to grab is your baked beans at home. Everything we do will be sitting down. So die eerste ene wat ek wil hê is skud net gou 'n bietjie. As jy nie geluid hoor uit jou baked beans uit nie, dan weet jy dis verkeerd. So shake it up. Skatjie, okay, kom ons gaan nou af my uitasem en in terwyl jy opkom. Sit vir my regop, uit en in. Baie belangrik, hou die ken op. Haal vir my uitasem en in. Uit en 'n normale bicycle. Baie belangrik, draai vir my reg gewrig. Draai. Daar sê half my uit. Ons gaan nou so 15 by die huis. 5 4 3 2 1 1 'n bietjie moeiliker. Arms my reguit en ons bring die baked beans in na jou kop. Let's bring it in. Half my uitasem sodra jy die oefening doen. Just breathing out and in. Out. Baie belangrik met die oefening, asseblief haal uitasem as jy dit na jou toe bring. En hou jou maag styf. Jy gaan ons in 5 4 3 baie belangrik smal, want ons geniet hierdie oefeninge vanoggend, nê. 2 nog so enetjie. Nou 'n bietjie verandering. Jy gaan vir my die gewrig so vas hou of jy die baked beans hou. And all I want you to do is just spin it up and back. Up and back. Ons sê ons is amper die einde van hierdie klein segment van biceps. Maar kom ons geniet dit nog so 5 4 3 2 vir die laaste ene. Kom ons kry die harttempo op en ons hardloop. Hardloop. Daar sê. Kom ons tel saam 10 by die huis. 9 op die maat van die musiek. 8 7 6 5 4 3 2 En een, kom ons doen net stadig my op en af. Dis die laaste oefening vir vandag. Die laaste 10 9 8 7 6 5 4 en 3 2 laaste enetjie. En dit is soos jy jou biceps oefen op jou rusbank met baked beans. Stay with Expresso and SABC3.